Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. En hierdie jaar bid ons vir soveel meer van wysheid, né? Ek dink op besonder wysheid in verhoudings. Dis seker een van die areas van ons lewe waar ons die seerste kry en waar ons die seerste maak, is net hoe hanteer ons verhoudings. Vandag se skrifgie gaan ons so 'n bietjie help net met hoe hanteer ek en jy, hoe verdra ek en jy die frustrasies in verhoudings. Hoor wat sê Spreuke 17 vers 9. Iemand wat stil bly oor onreg teenoor hom bevorder liefde tussen mense. Om gedurig daaroor te praat, dryf vriende uitmekaar. Hierdie skrif is een van daai wow volwasse skrifte. Iemand wat kan stil bly oor onreg wat aan hom gedoen is en dit kan dra in sy binneste, hy bevorder liefde. En ek weet, jy weet, hoe moeilik is dit. As ek en jy onreg beleef, as mense ons te nagekom het, ons wil terugkry, ons wil terugseer maak, ons wil vir ander vertel als wat hulle aan ons gedoen het. Hierdie skrif sê om gedurig daaroor te praat, om aan te hou en aan te hou en aan te hou, jy verwoes die samelewing. Wat van ek en jy bid vir die wysheid? Here, wanneer moet ek konfronteer? Want dis ook in die Bybel. Here, wanneer moet ek 'n onreg op die tafel sit, dat ons dit kan oplos en kan groei deur? En wanneer moet ek hom net dra? Jesus het daai balans gehad. Partykeer het hy iemand reguit gekonfronteer. Partykeer het hy stil gebly. So kom ons bid vir daai Heilige Gees leiding van Here, wanneer moet ek daaroor praat? Eenmaal praat, tweemaal praat en dan stil bly? Of wanneer moet ek dit net dra in my hart en sê ek spreek hierdie persoon vry? Kom ek en jy bid vir gesonder verhoudings. En deel van gesonder verhoudings is om nie so lig geraak te wees. En alles wat met ons gebeur, almal te wil aanval en almal te wil beledig nie, maar om partykeer net goed te kan dra binne in ons. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, ons wil regtig mense van liefde wees. En mense van liefde kan partykeer die ander wang draai. Mense van liefde hoef nie oor alles te beklei en oor alles 'n hofsaak te maak en altyd op hulle regte te staan. En mense van liefde kan partykeer hierdie dinge absorbeer. Maar mense van liefde kan ook konfronteer. En al wat ons kan bid is, Here, gee ons die Heilige Gees, gee ons die wysheid, gee ons die onderskeiding wanneer om te praat en wanneer om stil te bly. Dankie daarvoor, Here. Versterk ons verhoudings, is ons gebed hier in 2018. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.